Goeiemôre aan almal. Nog 'n wonderlike Sabbat. Nog steeds bietjie onder inperk, maar dit is al beter. Ek wil vanoggend vir u vra dat u saam met my u oë sal sluit. Liewe Vader, baie dankie vir al die seëninge wat ons uit u hand ontvang. Here, dankie dat ons weet dat ons veilig is onder u bewaring. Hou ons vas in die holte van u hand en lei ons asseblief. Ek vra dat u vandag by al die verrigtinge van hierdie Sabbat sal wees. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Wel, hierdie week het ons net 3 verjaarsdae. Dis vandag leraar Bokkie de Plooy se verjaarsdag. Baie geluk leraar. Ek hoop dit is 'n wonderlike dag en 'n lieflike jaar. En dan het ons Karel Steenekamp en Monique Purge, wat op maandag die 29ste verjaar. Baie geluk aan julle twee ook. Mag die dag ook vir julle baie vreugde inhou en die jaar net vol seëning wees. Ons gaan nou vir die geleentheid gee om die dank en verjaarsdagoffers te bring. Daarna gaan 'n sending insetsel gespeel word en dan kan u sendingoffer bring. En daarna gaan ek weer met u praat. Baie dankie. We spoke to some of the leaders in the municipalities, the mayors and these things, and sort of representatives. And we asked them, what are the real needs in the community? And one area that really stuck out as a major need was this. In Sortland, Norway, loneliness is a key challenge among both the elderly and the young. About 1/3 of the teenagers here say they feel lonely. So this is why we started thinking, well, what can we as a church do to contribute and meet that need? We're trying and failing and seeing what works, what doesn't work, and through that learning, they don't necessarily know the name of God and who He is, but a lot of people do believe there is a God. And so belief in God is quite typical, at the same time as traditional church is seen as problematic in regard to the core cultural values. This region was one of the key areas for Adventism in Norway. We had areas here with the highest density of Adventists in all of Norway. And now our churches are very much dying. Similar to many places around the world, the church has lost its foothold, struggling to be known as an integral part of the community. Can the church still be relevant here in Sortland? Pastor Kenneth believes so. The key is forming connections where people are and meeting their most painful needs. The family structures is sort of something also that's under attack in this region. Sort of a lot of unstable family relationships. So we had a family retreat recently. We wanted to place a focus upon families spending time together. So that was the overall goal, strengthening family bonds.
Over the 6 days of the retreat, the 8 families focused on spending wholesome time together. Organized activities like crafts and games provided opportunities for bonding and a lot of laughter and smiles. It was very positive. It was very encouraging. They were so grateful because these families were also families that couldn't afford vacation themselves. So this was part of it. Also, we were offering them a vacation experience, and they were just so grateful for that experience. And friendships building over that week we spent together was, so it was a very encouraging time. It has been sort of quite touching also seeing how God has been opening doors that we did not expect. When they see we as a church really wanting the best for the community, so they've given access where we can sort of be quite bold and open about faith, and it's received quite well as well. So I think this is not something we've been doing, but it's seeing how God is working on the lives of people and the hearts of people and opening doors that seemed very closed. Please pray for church members in Sortland, Norway. Pray that God uses them to overcome the challenges of loneliness, broken families, and skepticism in the community, and that through this, people can come to know Jesus personally. This quarter, a portion of your 13th Sabbath offering will help build a center of influence for Pastor Kenneth and the church members to host programs and events geared toward the community. The offering will also help construct an urban center of influence in Cyprus and establish a church in Serbia. Please consider how you can support these projects through prayer and by giving to this offering. Die titel van my gesprek van vandag is Vastie. Daar word slegs eenmaal in die Bybel na koningin Vastie verwys. En dit is aan die begin van die boek van Ester. Koning Ahasveros, wat die gebied vandag bekend as Indië tot Ethiopië regeer het besluit om 'n partytjie vir sy beamptes, goewerneurs, soldate en prinse wat in die 127 provinsies onder sy beheer gewerk het, te hou. Die doel van die partytjie was nie regtig om hulle te bedank nie, maar om hulle te beïndruk. Hy wou hulle betower met sy indrukwekkende paleis en al sy besittings. Hy het ongeveer 6 maande nodig gehad vir hierdie oefening. En toe breek die laaste 7 dae aan. En hierdie 7 dae hou die koningin banket, wat in 'n dronkpartytjie ontaard. Dit was 'n imposante banket wat in Susa, die administratiewe hoofstad van Persië, gehou is. Dit het 7 dae lank aangehou met die koning en hooggeplaastes wat saam met honderde uitgenooide gaste in onophoudelike feestelikheid verkeer het. Alkohol het vrylik gevloei. Almal het in die binnehof van die paleis se tuin saamgedrom. 'n week lank het hy, beïnvloed deur wyn en grootheidswaan, die rykdom en mag van sy koninkryk uitgestal en die prins het hom besing met leë vleiwoorde wat hom vreeslik goed laat voel het. En nou het hy gedink, sal hy vir hulle die klimaks van die week gee. Let daarop dat Vastie, die koningin,
ook gedurende hierdie tyd 'n fees vir die hooggeplaaste vroue gehou het. Ellen White vertel dat die kontras tussen die twee feeste, die een wat die koning vir al die mense gereël het en die een wat vastie vir die vrouens gereël het, teen mekaar gekontrasteer kan word. Sy vertel dat mense met genot lees van vastie se fees. Dit was nie bygewoon deur 'n immorele klomp vroue nie. Die fees wat vastie aangebied het, was met beskeie vermaaklikhede, sonder immoraliteit of sensuele insette geniet. Terwyl die feestelikhede aan die gang was, het die koning terwyl hy onder die invloed van drank was, op die ingewing van die oomblik besluit om die pragtige koningin Vastie, sy mooiste besitting, sy was volgens tradisie die mooiste vrou in die koninkryk, aan die gaste te toon, en het haar laat roep om voor die gaste te kom dans. Hy wou hê dat die besope prinse in bewondering na haar moes kyk. Hy wou spog met haar. Die Bybel sê dat die koning haar na die fees ontbied het om haar skoonheid te wys. Dit was toe die koning nie meer homself was as gevolg van drank nie, toe sy redeneringsvermoë aangetast was, dat hy Vastie laat roep het, juis sodat die dronk manne by die partytjie na haar skoonheid kom staar. Haar reaksie op die koning se bevel was in harmonie met 'n skoon en suiwer gewete. Indien die koning nugter was, sou hy so 'n daad as 'n verbreeking van tradisie beskou het, want hy het geweet dat oosterse vroue in redelike afsondering geleef het, en dat so 'n bevel, soos wat hy nou hier in sy dronk toestand maak, 'n belediging vir haar was. En geskiedskrywers skryf, for Vastie to appear in the banquet hall, though dressed in her royal robes and crowned, would be almost as degrading as for a modern woman of our modern world to go naked into a man's party. Wat Ahasveros van haar verwag het, was 'n oorgawe van haar vroulike eer. Vastie was egter nie ydel of dwaas nie, en sy was gevolglik nie bereid om aan sy bevel gehoor te gee nie. Die filosoof Plutarch vertel dat die Persiese koning se gewoonte of gebruik was om die koningin aan sy sy te hê tydens 'n banket, maar wanneer hy van voorneme was om homself te buite te gaan en te drink, het hy die koningin weggestuur en sy byvroue wat van 'n lae rang was, die concubines, by hom gehad. Miskien is hierdie stukkie historiese inligting 'n aanduiding waarom koningin Vastie so verontwaardig was. Die Persiese kultuur het voorgeskryf dat die koning uitgesluit word waar alkohol so vrylik gevloei het. Vir Vastie was die bevel van die koning, haar man Ahasveros, wie alleen die reg gehad het om haar skoonheid te bewonder, afskuwelik, gegee haar sin vir welvoeglikheid. Wel wetende wat die gevolg daarvan is indien 'n bevel van die koning veronagsaam word. Selfs al is dit om voor 'n besope koning en sy ewe besope gaste te verskyn, het sy geen onduidelike terme geweier om haar verskyning te maak. Sy het so sterk gestaan vir haar eie eer en selfrespek, dat sy die koning se bevel veronagsaam het. Hierdie morele minagting van die wyse waarop haar menswees bedreig is, moet van naby beskou word en krediet gegee word. Wat die koning van haar verwag het, sou inbreuk gemaak het op haar edele, vroulike beskeidenheid, en daarom het sy alle reg gehad om haar besope man se bevel te veronagsaam. 'n Vrou hoef nie, en mag ook nie, aan haar man gehoorsaam wees, indien dit teen die wet van God indruis nie. Ek tip my hoed vir koningin Vastie in hierdie opsig, al was sy miskien nie 'n kind van God nie. Hoe dit ook al sy, koningin Vastie se weiering om aan sy bevel gehoor te gee, het die koning woedend gemaak. Niemand in daardie jare, veral nie 'n vrou nie, het ooit gewaag om die koning so te verneder nie. Onthou, sy woord was wet. Die optrede van Vastie kon net een gevolg hê, en daarom is die dekreet uitgevaardig. Vastie sal nie meer voor die koning verskyn nie. Hierdie dekreet het by implikasie 'n egskeiding ingesluit. 'n Egskeiding nie net van haar man nie, maar ook van al die luksede en voorregte waarin sy gewoond was. Dit was nie soos vandag, waar eggenote met die helfte van die gade se boedel kan wegstap nie. Ingeslote in die gevolge van hierdie egskeiding, al was dit miskien die mees koninklikste ding wat sy ooit gedoen het, was die feit dat sy in obskuurheid sou verdwyn. Die wyse manne, die sterrewigelaars en die prinse
was dit eens met die koning, dat die enigste gepaste straf vir koningin Vashti sou wees, om uit die paleis verban te word. Hulle was bekommerd dat die gewaagde standpunt wat deur Vashti ingeneem is, die Persiese vroue sou aanmoedig om ook teen hul mans op te staan. En so leer tradisie ons, dat daar in Persië 'n dekreet uitgevaardig is, of uitgereik is, dat elke man die meester van sy eie huis is, en dat elke vrou haar man sal eer, beide groot en klein. Maar natuurlik, nie in die sin wat die Bybel dit bedoel nie. Daar bestaan weinig twyfel, dat toe die koning die situasie agterna betrag het, hy gevoel het dat Vashti vir haar optrede geëer behoort te word, liewer as om behandel te word op die manier wat sy nou was. Maar die koning het natuurlik op advies van sy onwyse en irrasionele adviseurs gehandel. En hulle het geargumenteer dat sodanige optrede aan die kant van Vashti vrouens mag sal gee, wat tot almal se skade sou wees. Die wet van Mede en Perse, as dit eers uitgevaardig was, kan dit nie teruggetrek word nie. En wat die nugter koning se gevoel ook al mag gewees het, gegee die omstandighede, tradisie en so meer, kon hy Vashti nie in haar posisie herstel nie. Ons weet nie wat van Vashti die mens geword het nie. Ons weet dat Ester in haar plek koningin geword het. Maar ons weet dit, dat toe Vashti die koninklike kroon van haar kop afgehaal het sy 'n kroon op haar kop gesit, wat haar eie integriteit bevestig het. Vashti het gekies om eerder haar aansien en lieksede te verloor, as om haar getrouheid, om dit waaraan sy vasgehou het, weg te gooi. Al het dit van haar geverg om 'n ondenkbare besluit te neem om die koning se bevel te veronagsaam. Vir haar was haar oortuiging en persoonlike integriteit belangriker en daarvoor was sy ontroon. Bykomend tot haar voor die hand liggende skoonheid, Vashti beteken immers mooi, beautiful, het sy moed en heldhaftigheid aan die dag gelê en was sy getrou aan haar karakter. En dit het sy van die skyn van wat verrottende mag kan skep, gered. Vashti het verantwoording geneem vir haar eie siel. Sy het haar integriteit behou en laat bly. En ons moet weet, dat indien ons nalat om op te staan vir dit waarin ons glo, sal ons nooit die beste wees, wat ons in Jesus kan wees nie. Ons moet net so bedag wees daarop, om die karakter van God, waarvoor ons hier op aarde die ambassadeurs is, te beskerm. Vashti was 'n heidense koningin, en dis haar eie integriteit beskerm. Hoeveel te meer moet ons opstaan vir God en sy karakter. Moenie dat ons deur die hedendaagse gewoontes en wat eer, mag en rykdom hier op aarde bied, meegesleep word en so ons selfrespek en bo alles respek vir God afstaan nie. Net soos met Vashti die geval was, mag die beginsels waarvoor ons in Jesus staan, ook as verouderd en in konflik met huidige tendense wees. Dan moet ons sterk genoeg in Jesus staan, met sy hulp, dat ons sal weet, dat al bespot die wêreld ons ook, al op watter vlak, goddelike guns, ons deur sulke tye staande sal hou, en dat dit vir ons 'n voorreg sal wees om bespot te word, vir die naam van Jesus. Het ons nog vandag rolmodelle wat nee sê, soos die Bybelse figure dit gedoen het? Jesus, byvoorbeeld, het sy voet by verskeie geleenthede neergesit. Maar het ons die moed van die oortuiging om nee te sê? Nie omdat dit die maklike ding is om te doen nie, maar omdat dit die regte ding is om te doen. Vashti red nie die dag deur nee te sê nie. Om die waarheid te sê, in die oë van die wêreld, is sy 'n verloorde. Haar kroon is afgevat, haar posisie, haar aardse aansien en goeie naam. In die wêreld se oë het sy haarself 'n melaatse gemaak. Dit is ondenkbaar om van al hierdie dinge afstand te doen. Maar in God se oë is so 'n besluit, naamlik om teen wat die wêreld van jou verwag, te kan nee sê ter wille van hom, 'n oorwinning. Vashti het geweet dat om te weier om die koning se bevel uit te voer, tot sy eie beswil was, want hy het geweet wat reg was, maar nou onder die invloed van drank wat so vrylik gevloei het redelike optrede aan sy kant by die deur uitgevlieg.
Ter wille van haar man en haarself het sy geweier om na die koning te gaan en te dans. Geen wet rakende egskeiding, veral opgestel deur mense wat hulself vir baie dae aan dronkenskap oorgegee het. Mense wat nie hul eie vleeslike begeertes kan begeer nie, het enige waarde in die oë van die koning van alle konings nie. Hierdie mans was onbevoeg om redelik en eerbaar te dink. Hulle kon nie werklik die situasie na waarde ag nie. Dit maak nie saak hoe hoog die posisie op aarde geag word nie. Almal is teenoor God verantwoordelik vir hulle dade. Ongelukkig lei die mag wat in die hande van hierdie mense is, soos konings, staatsleiers en so meer, baie keer tot die ekstreme in selfverheerliking. So word daar baie keer waardelose beloftes gemaak, wat lei tot die daarstelling van wetgewing, wat die hoër wet van God minag en lei tot geweldige onregverdigheid. Geleenthede waar mense hulle self so vergryp, soos na verwys in die fees wat deur die koning gereël is, speel homself daagliks op verskeie terreine op hierdie aarde af. En dit verheerlik nie die God van die hemel nie. Maar God gebruik steeds hierdie geleenthede om sy wil te laat geskied. Soms gebruik hy selfs mense wat ander mislei. Ons weet dat as God opdrag gee dat die winde nie teruggehou word nie, vreeslike dinge op hierdie aarde al gesien sou gewees het. Maar God beïndruk mense harte om sy doel te bereik. Selfs mense wat voortgaan om verkeerde paaie te volg. En God werk ook sy planne deur mense wie nie sy lesse in wysheid ter harte neem nie. In die storie van Vasti het God 'n oneerbare besope koning gebruik om Ester in 'n posisie te plaas om vir haar volk in te tree. En voel 'n mens dalk jammer vir Vasti, weet ons een ding, sy was getrou aan dit waarin sy geglo het. En al het dit ook daartoe gelei dat sy van alle aardse aansien en luksheid gestroop is, het sy haar integriteit behou. Laat ons dan agslaan op die wyse man se woorde in Spreuke 3 vers 5 en 6. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Hier gaan tye kom wanneer ons alleen sal staan en daarvan ons verwag sal word om besluite te moet neem sonder dat ons eers iemand kan bel om te vra wat daardie persoon van die situasie dink. Ons sal soos in Vasti 'n besluit moet maak op grond van die karakter van God, wat ons toegelaat het dat God in ons vorm. Vanuit 'n aardse oogpunt mag daardie besluit ons alles kos, maar vanuit 'n ewigheidsoogpunt net vreugde en vrede. Mag ons ook so vashou aan God in die tye wat voorlê. Ellen White sê, die wêreld se planne, gebruike, slinkshede is nie vir ons nie. Ons moet kan sê, ek het dit nie gedoen nie, omdat ek God lief het. Of dan sekerlik soms, ek het dit gedoen, omdat ek God lief het. Ons moet nou die saak vir onsself uitmaak. Is ons verhouding met God sterk genoeg, dat ons staande sal bly, wanneer ons 'n keuse vir of teen God moet maak? Veral as alles wat ons op hierdie aarde besit, op die spel is. Kom ons sluit die oë. Liewe Vader, ons kom vandag in nederigheid na U toe en vra, help ons dat ons ons saak met U sal regmaak. Dat wanneer die tyd kom dat ons 'n besluit moet neem, daar nie twyfel in ons harte sal wees nie. Dit bid ons in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons Verlosser.